Ons gaan saam lees uit die woord van die Here. Ons blaai na die Hebreërbrief, wat eintlik nie heeltemal 'n brief is nie. So halfpad 'n brief. Hy begin nie soos 'n brief nie, maar hy eindig soos 'n brief. Is meer 'n leerrede of 'n preek, sê die skrifverklaarders vir ons. Hebreërs, ons gaan lees uit hoofstukke 1 en 2. Gaan so 'n bietjie afwyk van die skrifgedeelte soos wat dit aangedui is. Ek sal vir julle bedui soos ons daaruit saam lees. Ons gaan lees uit die eerste 2 hoofstukke van Hebreërs. As die Gees van die Here nie ons harte oopmaak en die woorde wat op die bladsy gedruk is lewendig maak nie, sal dit net dit bly woorde. Maar die Gees maak hierdie woorde, die woord van God in ons harte en in ons lewens. En daar moet ons bid vir die Here vra om dit ook vanoggend weer in ons harte te doen. Kom ons bid saam. Woord van God, woord van die lewe, woord vir ewig vas en waar, woord onfeilbaar en verhewe, waarin God hom openbaar. Here, ons bid dat U nou Uself ons sal wys deur en in hierdie woorde. Mag ons elkeen U ontmoet, U glinsterende teenwoordigheid. En mag deur die werk van U Gees ons ontroer word, sodat ons in verwondering kan kniel om aan U al die eer en die aanbidding en die dankbaarheid te bring. Omdat U die begin en die einde van alles is, die grond van ons bestaan. Here, U is ons rots en veilige vesting. Sonder U is ons niks. Ons is diep afhanklik van U. Ook dat U met ons sal praat, dat U vir ons U wil sal bekend maak, U hart vir ons sal wys. En daarom bid ons, Here, dat U nou met ons sal praat. Ons sit met oop harte voor U. Amen. Hebreërs hoofstuk 1, ons lees eers die eerste 4 verse. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. God het hom deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak. Uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die ewe beeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. Nadat hy die reiniging van sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hy is net so verhewe bo die engele, as wat die naam wat God hom gegee het, voortreffliker is as hulle naam. En dan gaan ons na hoofstuk 2, kyk daar na vers 5. Hebreërs 2 vanaf vers 5. Dit is nie aan engele dat hy die toekomstige wêreld waarvan ons praat onderwerp het nie. Inteendeel, iemand het ergens getuig en gesê, wat is 'n mens dat u aan hom dink, 'n mens se kind dat u na hom omsien? U het hom 'n kort tydjie minder as die engele gemaak. U het hom met heerlikheid en eer gekroon. U het alles aan hom onderwerp. Dan vers 10. God, ter wille van wie alles bestaan en deur wie alles ontstaan het, wou baie deel laat kry aan sy heerlikheid. En daarom was dit reg dat hy hulle leidsman tot die verlossing deur lyding heen tot volmaaktheid sou bring. Hy wat heilig maak, sowel as die mense wat geheilig word, is allemaal uit een vader. Om hierdie rede is Jesus nie skaam om hulle sy broers te noem nie. Hy sê toch, ek sal die naam aan my broers bekend maak. In die samekoms van die gemeente sal ek u lof besing. Vers 14. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dit is die duivel, te vernietig, en om hulle wat uit vrees vir die dood, hulle hele lewe lang in slavernij was, te bevry. Dit is duidelik, dat dit vir hom nie om die engele gaan nie, maar om die nageslag van Abraham.
Daarom moest hij in elke opzicht aan zijn broers gelijk worden, zodat hij een barmhartige en getrouwe hoëpriester voor God kon wees, om die zondes van die volk te verzoenen. Omdat hij zelf verzoek is en gelei het, kan hij die help wat verzoek wordt. Dit is die woord van de Heere. Op 1 februari 1991 lever oorlede professor Willie Jonker een gedenklesing, die NP van Wyk gedenklesing, waar hij nadink en hulde bring aan NP van Wyk Lou, die vermaarde dichter. En die thema van sy gedenklesing is onmiddellik voor God. Onmiddellik voor God. En ek haal hom aan, hy sê, dit is my groot eer dat ek by hierdie geleentheid enkele opmerkings mag maak ter gedachtenis aan iemand vir wie se persoon en werk ek so bewondering koester. Van Wyk Lou, sê Willie Jonker, het 'n onberekenbare groot invloed op my uitgeoefen. En dan sê hy, as hy nou as teoloog praat oor Van Wyk Lou, dan gaan dit nie vir hom in die eerste plek oor die literêre kwaliteite van Wyk Lou se werk. Nee, hy stel belang in Van Wyk Lou se lewensbeskouing, hoe hy na die lewe gekyk het, vir die manier waarop hy met die lewe omgaan, vir die manier waarop hy intellektueel en eksistensieel beweeg, vir die manier waarop hy as digter waarneem en hoe hy homself uitspreek oor die gewone gang van die lewe. Hy sê sulke goed behoort vir gelowiges en teoloë baie belangrik te wees. En dan sê hy, die ding wat aan die hart van Wyk Lou se werk lê, is dit wat hom interesseer. En dit is, en dan haal ek weer vir Jonker aan, hy sê, sy soeke na die waarheid van die klein en onmagtige menslike bestaan in verhouding tot die onbegrypbare geheimenis van die syn, en dit beteken die wese. Met ander woorde, die waarheid van die klein nietige menslike bestaan in verhouding tot dit wat ver groter en ander kant ons is, die geheimenis van dit alles. Hoe hou die twee met mekaar verband? Hy sê, dit is die geheim, die sleutel tot die verstaan van NP van Wyk Lou se werk. Hy sê, en dan kyk hy so bietjie en hy haal aan uit hoe van Wyk Lou so baie geskryf het oor wat die doel en die taak van die digkuns is. En in die 30er jare al het van Wyk Lou, dis die 30er jare van die vorige eeuw al, het hy geskryf dat die diepste doel van die literatuur is om te praat oor die waarheid van die mens soos hy onmiddellik voor God staan. Dis waaroor het moet gaan. Dit is die diepste ding waaroor het in die lewe gaan. Die waarheid van die mens soos hy of sy onmiddellik voor God staan. En dan haal hy weer van Wyk Lou aan. Hy sê, van Wyk Lou het geskryf, die skrywer moet alle toevalligheid van omgeving en stand van hom afstroop om alleen die essentiële te kan sê. Hy moet hom teenoor sy onderwerp plaas asof hulle alleen in die wêreld was. En sy woorde moet eerlik wees, so sterfbed woorde. So moet digters en skrywers praat. Hulle moet gestroop wees. Hulle moet eerlik wees tot op die boon, tot op die been. Hulle woorde moet so eerlik wees soos sterfbedwoorde. Aangrypend is dit nie. En dan gaan Willie Jonker verder, want NP van Wyk Lou was op een stadium een lidmaat van die gemeente waarvan Willie Jonker die dominee was, voordat hy een teoloog of een professor geboord het. En dan skryf hy dat die opperman gesê dat NP van Wyk Lou in sy jeug geen godsdienst sin gehad het nie, en dat hy sonder berou sy geloof verloor en ongelowige geword het, NP van Wyk Lou, in sy jong dae. En dan vraag hy aan die einde van sy rede, hoekom is dit toch dat gereformeerdes dit nie kan regkry om die blye evangelie van genade so deur te gee dat kunstenaar lidmate daarin rus kan vind nie? Hoekom kry ons dit nie reg, dat ons kunstenaar lidmate kan rus vind
in die woorden van die evangelie nie. En dan verwijs hy na Lina Spies, wat verwijs het na Elizabeth Eybers, wat so lang onder die idee geleid het, dat die God van haar gereformeerde vader een harde en willekeurige despoot was. Die prentjie wat soveel mensen in die gereformeerde traditie van God het. Idees, prentjies van God wat hulle geknak het, geknel het, dit vir hulle amper onmoontlik gemaakt het om te glo, om te ervaar dat die goeie nuus van die evangelie regtig goeie nuus is. So wil die Jonker as onbeskaamde gereformeerde theoloog sê, hoekom kry ons dit so sleg reg? Hy sê, en ek haal hom aan, daar moet ergens iets met ons verkondiging en ons pastoraat en miskien ook ons type spiritualiteit of geloof verkeerd wees. Ergens is iets fout as ons nie die goeie nuus vir mense kan vertel as goeie nuus nie. Hy sê, want uiteindelik kan die soektocht van alle intellektueles en digters alleen tot een vrolijke einde kom, as ook hulle onrustige harte rus vind in die vrye genade van God deur Jesus Christus, onze Heer. En daar verwys hy na die ou kerkvader Augustinus, wat so mooi gesê het, my siel bly onrustig, totdat ek tot rus kom in u. Ek dink is een van die belangrikste aanhalings. Jy kan amper alles van Augustinus vergeet, onthou nie dit. My siel bly onrustig, totdat ek tot rus kom in u. Dis wat ons moet verkondig. Dis die goeie nuus. Dit is die evangelie wat mense se harte en lewens sal verander. Iemand anders het toe nou oor hierdie lesing nagedink, Pieter de Villiers, bekende Nuwe Testament skrifverklaarder, wat ook nou al afgetree het, dan sê hy, hy dink ons het iets van die mysterie en die geheimenis verloor. Ons het te seker geraak, ons het te ingestel geraak op die korrekte dogmas en leerstukke. Hy sê wat eintlik saak maak is hoe God en mens by mekaar uitkom. Hy sê want die godsverlange kom nie net van die mense kant af nie. Dit is nie net die mens wat na God verlang nie. Dit is nie net die mens wat weet, slechts by God kom ek tot rus nie. Dit is ook God wat verlang na die mens. Nogal iets om oor te dink nie. Dit is nie net ek en jy wat verlang na God, wat weet dat slechts in God ons rus gaan vind nie. Dit is God wat ook na die mens verlang. En dan skryf hy so mooi, hy sê, 'n God wat verlang, is een God met een ontblote hart, verwondbaar, oop, uitreikend, selfs smachtend. En dan verwys hy na die Here wat in die tuin geroep het na Adam en Eva, ek soek jou in die tuin, waar is julle? God wat smag na die mens, God wat verlang na ons, God wat na ons soek, en dan eindig Pieter de Villiers die nadenke van hom, nee, dit is nie die rugby afrigter nie. Dan eindig hy en dan sê hy, wat het ons toch met ons godsdienst aangevang? Wat het ons met ons godsdienst aangevang, dat ons dit verloor het? Hier die geheimenisvolheid van alles, wat anderkant reëls en wette en dogmas is, anderkant strakke belydenisse, absolute sekerhede en voorspelbarehede is. Wat het ons met ons godsdienst aangevang? Waar is die goeie nuus? Hoekom kan ons nie meer iets verkondig wat mense regtig spontaan opgewonde en bly maak nie? Hoekom moet ons die route volg van om mense skuldig te laat voel, of sleg te voel laat voel oor hulle self, of bang te maak voordat hulle by die punt kom dat die nuus vir hulle goeie nuus is? Ergens het ons iets verloor. Een van die teoloog wat vir ons as gereformeerdes in die NG Kerk baie belangrik is, is die Nederlandse teoloog Herman Bavinck, en hy het so in die eerste derde van die vorige eeuw sy groot werk gedoen, en so gaan hy toe op een reis in die vroeë derde van die 20ste eeuw deur die VSA, en hy woon die eredienste by, en hy skryf later daaroor dat dit hom
verschrikkelijk opgevallen en ontstel het dat die meeste van wat hij van die kansels af hoor in die gereformeerde en protestantse traditie in die VSA, is een beheptheid met morele reels. Met morele en ethische reels. Wat is recht en wat is verkeerd? Wie is in en wie is uit? Een beheptheid daarmee. Tot zo'n mate dat die goeie nuus by die achterdeur uit is. Dis alsof die hart van die geloof dit wordt, dat een mens moet verstaan precies wat recht en verkeerd is. Wat aanvaarbaar en onaanvaarbaar is. Dis alsof ons terug is by die fariseers en die skrifgeleerdes se wettiese beheptheid met die waarheid. Wie is rein en wie is onrein? Wie is aanvaarbaar en wie is onaanvaarbaar? Die harde en kras gezicht van die Christendom en die gereformeerdheid, die kwaai God, streng reels, die God van Elizabeth Eybers, se gereformeerde vader, die harde en willekeurige despoot. Maar die dag het aanbeweeg en deesdae word hierdie soort theologie bevraagteken, miskien swaai die pendulum partij keer te ver naar die andere kant toe. Maar deesdae sal mense so 'n harde gereformeerde benadering bevraagteken. En sulke mense sal dan vraag, maar waar is die liefde dan in hierdie veroordelende wettiese soort godsdienst? Want die waarheid, of liever, waar is die liefde dan? Is God dan nie een God van liefde nie? En dan sal mense wat op die oomblik steeds vaststaan in die harde, strakke, gereformeerde benadering, hulle self verdedig en sê, maar die waarheid is belangriker as die liefde. Julle oordryf die liefde. Ons moet die waarheid eerste lief hê en dan die liefde. Want as ons die liefde beklemtoon bo die waarheid, dan moet ons toch allemaal en allemaal goedkeur. En waar gaan ons dan eindig? Hierdie gesprek van liefde versus die waarheid vind jy nogal in die sociale media op die oomblik en vooral tussen mense wat lidmaat is van die NG Kerk, die een groep wat sê, die waarheid kom eerste, altyd, en die liefde tweede, die ander lot wat sê, as dit die geval is, dan is ons in die moeilikheid. Dalk sê die Bybel iets anders, dalk sê die Bybel dat die liefde die waarheid is, dalk is daar een ander route wat ons moet volg. Die sogenaamde logika van die glibberige route, die vrees dat ons ophou om met absolute zekerheid te sê wat reg en verkeerd is, dat as ons dit doen, dat ons laterand net alles en allemaal gaan toelaat, dat alles aanvaarbaar gaan wees, dat niks meer sondig gaan wees nie. Die glibberige route. Maar dit is gevaarlike soort logika nie, die logika van die glibberige route, die slippery slope, want dit wil sê, dat ons nie een saak op sy eie meriete kan beoordeel nie. Ons moet liever net stop penne in die grond slaan, want ons weet nie waar dit alles gaan eindig nie. Ons dink eintlik oor goed na, omdat ons bang is, dat ons later nie meer beheer gaan hê nie. En daarom kyk ons nie na 'n ding, soos wat dit is, binnen die lig van die skrif, en van wat ons leer nie. Ons moet eintlik net die heel tyd wal gooi, want ons is bang. Ons is bang dat ons nie kan voorspel en weet waartoe dit alles gaan nie. Maar gaan dees maar net 'n bietjie in die filosofie wat gesê word van die logika van die slippery slope of die glibberige route. Dit word beskou as 'n vals tipe van logika. Een filosoof sê, this type of argument is sometimes used as a form of fear-mongering in which the probable consequences of a given action are exaggerated in an attempt to scare the audience. So daar bly in ons hierdie kiem van vrees, dat ons in ons nadenke oor wat die evangelie is, eerder gedryf moet word deur die vrees na, die vrees vir waartoe alles mag gaan, eerder as die liefde, eerder as dit wat ons miskien een bietjie meer ongemaklik kan maak en dit wat ons een bietjie minder seker kan maak. Daarom word die godsdienst van die wêreld gekenmerk deur soveel kerke en mense wat bereid is om eenvoudige antwoorde te gee, vinnige antwoorde, dat ons veilig kan voel, dat ek kan weet, ek is veilig ten spyte van my sonde, ek wil absolute sekerhede hê. Maar toch weet ons, die lewe werk nie so nie.
als ons rechtig eerlijk is, weet ons die lewe werk nie so nie. Jeremy Pint het een prachtige studie oor Hebreërs gedoen, Hebreërs 1 en 2, en dan skryf hy so mooi, ek haal hem aan, hy sê, hier gaan dit nie oor die rechte leerstellings, oor Jezus nie, dis nou in Hebreërs 1 en 2, maar het gaan oor om met verwondering Jezus' lof te besing, en dit gaan oor Jezus' solidariteit met mense, daai twee goed is vir hom die goed wat uitstaan in ons skrifgedeelte, om met verwondering Jezus' lof te besing, en Jezus' solidariteit met mense. So die eindste NP van Wyk Lou, wat sy eie pad met God en met geloof gestap het, word toe in 1962 deur die dominee Willie Jonker gevra om een feesgedig te skryf by die 75ste verjaarsdag van die Johannesburg gemeente in Braamfontein. En hy gaan skryf toe een gedig wat hy by die pastorie by Willie Jonker aanbring met verduidelikende notas. En ons allemaal ken die gedig, dit is werkelijk een van die mooiste gedigte in Afrikaans, Visarendjie van God. En ek dink hierdie gedig gee vir ons iets van die skarnier wat nodig is. Dit wat nodig is om ons te beweeg van strakke, harde, koue godsdienst, na godsdienst, na geloof, na spiritualiteit wat leef. En dit is God wat mens word, God wat na ons verlang, God wat na ons toe kom. Visarendjie van God. Nie in die wit paleise nie, wou hy uit soevereine wil tot ons soort staat gebore word, maar waar die kuise en die arme stil en buiten die hotelse poort verniet loseer het in die stal, het hy, visarendjie van God, in ons benauwde vlees geval. Die eerste oe wat om sien, was skawachters vol strooi en stof, kras manne wat in skerms woon en ruik na bok en rook en mof. Na baie dwaal en baie soek en selfs dichtby Herodes vra, kom eindelijk die wyses toch met goud en wierook achterna. Hy het sy eerste kern gekies, nie uit geleerdes in die skrif of die wat hande en borde was met koue voorgeskrewe drif, maar vissers en 'n tollenaar, die hy geroep met sagte groet, manne met harde hande en sweet, en eelte en 'n oop gemoed. En toe hy sy groot net uit laat gooi, regs van die boot en links en regs, het hy ingesleep 'n vreemde prooi, 'n visvangs soos die ou wet slegs, in skaam vermoede kon vermoed, melaats, besete, ryk of klein, sondaars van elke kleur en geur, maar in sy glimlag skielik rein. Die digter sê dit baie beter as ons. Ons dominees kan maar net hoop om so mooi te kan praat. En dan gaan Willie Jonker en dan skryf hy oor die gedig. En dan sê hy van die harde manne wat Christus om hom versamel het, word uitdruklik verklaar dat hulle manne met 'n oop gemoed was. Onthou julle wat hy skryf, nie? Met 'n oop gemoed was hy die manne. Hy sê, Willie Jonker sê, dit beteken dat daar een soort kwalifikasie is wat een mens ontvankliker maak vir die verlossing. Daar is iets wat jou ooper maak vir God. Dit is nogal interessant. En dan verwys hy na Dostoevsky. Hy sê ook by Dostoevsky, vind ons dat het die eenvoudiges, die pretensieloses, selfs die bewus sondiges is, wat die heil ontvang. En dit word dan verklaar op grond van hulle deemoed of liefde. Vir een mens om die volheid van die goeie nuus te ontvang, is daar by jou een oop gemoed nodig, een nederigheid, een besef van die diepte van jou afhanklikheid van God. Hoe meer en hoe dieper jy dit besef, hoe minder dit vir jou nodig is om jouself beter te maak as ander, omdat jy die een of ander boksie kan tik, wat jou dan nou sal kwalificeer vir die liefde van die Here. Hoe minder jy jouself daarmee besig hou en daarmee benepe is, hoe meer jy werkelijk jou eie gebrokenheid besef, hoe dieper jy dit besef, hoe dieper kwalificeer jy vir Godse liefde, hoe meer
is jy in staat om die volheid daarvan te ontvang. Hoe armer jy is, hoe ryker kan jy word in die geloof. Hoe meer jy van jezelf denkt, hoe meer beterwetig jy is, hoe meer snobistisch jy in die geloof is, hoe meer jy dit nodig het om ander uit te sluiten wat nie soos jy is nie, hoe minder gaan jy die blye nuus as blye nuus ervaar. Want onder jou gaan daar altyd hierdie gedrevenheid van vrees wees. Jesus sê dit so mooi in sy saligsprekinge in Matteus 5 vers 3. In die nieuwe vertaling is die opskrif die werkelijk gelukkig is. Wat word gevra vir ons om werkelijk gelukkig te wees? Gaan lees dit weer die saligsprekinge. Want die boeken word in hulle honderde gepubliseer oor wat nodig is om werkelijk gelukkig te wees. Gaan lees maar net die saligsprekinge, want dit sê vir ons wat nodig is met eeuwe oude wysheid om werkelijk gelukkig te wees. En die eerste ene is eigenlijk die belangrijkste, die fundament van dit alles. Geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkrijk van die hemel. Die armoediges van gees, die wat weet hoe afhankelijk hulle, die wat weet, diep weet, tot op die been weet hoe afhankelijk hulle van God is. Aan hulle behoort die koninkrijk van die hemel. Daar kom ons by die plek waarna Van Wyk Lou smag. Die plek waar die mens tot op die been gestroop voor God staan en weet wie jy voor God en in God is. En dit word alles moontlik gemaak deur God wat na ons toe kom. Dis die ongelooflike ding van Godse menswording in Christus. Is dit vra niks moeite van ons nie. Al die goeie goed van die evangelie kom na ons toe, en is eintlik goed dat ons net moet ontvang. Daar is nie sweet en harde werk en prestasie nie. Daar is net nederige ontvang van God, wat soos 'n visarentjie uit die lucht uit neerplons in die water, om my te vang, visser van mense. Hy kom na my toe. En al wat ek moet doen, is om myself nie te grand te hou nie, en dit net te ontvang. Te weet hoe nodig ek dit het. Godse verlange na die mens om oop en eerlik te wees, om oop en ontvanklik te wees, om nie te jaag nie, nie te soek nie, nie te probeer presteer nie, nie te probeer verdien nie, om ruimte te skep vir ander sodat ook hulle kan ontvang wat ek en jy ontvang het. Dit is die geboorteplek van die geloof. Verwondering. Nee, verwondering is nie iets wat jy kan opwerk in jouself nie. Dink 'n bietjie. Dit is soos iemand wat sê, wees bly, lag. Nee, as jy nie lus voel om te lag nie, gaan iemand jou laat lag deur net vir jou te sê, lag man, lag. Dink amper soos iets wat korporaal ergens in die weermag vir my gesê het. Lag. As iemand vir jou sê, lag, dan is jy nie lus om te lag nie. Die lag moet gebeur, daar moet goed in jou gebeur, dan sal jy lag. Net so werk die verwondering van God. Dis nie iets wat jy kan opwerk nie. Ek kan nie vir julle sê, julle moet julle verwonder in die Here nie, en nou skielik is julle allemaal lus om julle self te verwonder nie. Dis onmoontlik. Dis iets wat jy moet gaan doen, waar net jy gestroop voor God sit. Weet wie jy is, gebroken, en dit sal gebeur. Jy moet God soek. Daar is die geboorteplek van die geloof. En dit is iets wat sonder effort, sonder moeite plaasvind, dis iets wat ons ontvang. En dit is die kweekhuis van die geloof. Dit kweek volharding, maar dis 'n plek waartoe ons weer en weer moet teruggaan. Die plek van gestroopheid, die plek van verwondering, omdat ek weet ek is sondig en gebroken, alles is net genade. En elke keer as ek na die plek toe teruggaan, word my donkerte verhelder deur die glinsterende teenwoordigheid van die heerlikheid van God. En dan sing ek heilig, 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 en dan is dit nie vir my nodig om 'n obsessie te hê met presies waarom wie nie ingesluit is. Dan kyk ek anders. Dan vertrou ek die slippery slope, want ek vertrou God. Ek wil afsluit. En ek wil afsluit met die einde van N.P. van Wyk Lou se lewe. So die laaste woorde wat opgeteken is van N.P. van Wyk Lou die aand voor sy dood is vir ons gelukkig
bewaar. En sy laaste woorde is dan ook een gebed. En ek het nou baie lang gesels het oor hoe complex God in geloof van Wyk Lou was, weet net dat hy hoegenaamd nie een traditionele gelovige was. Maar dan die laaste woorde wat hy ooit sou skryf is die volgende, hy sê, as my sondes nog nie genoeg uitgeboet is nie, of as hulle nie reeds in u genade vergeef is nie, dan is daar alleen u vergifnis waarop ek kan vertrou. En ek vertrou daarop. Dit troos my elke dag, dat u, my God, wat die allerheiligste gerechtigheid is, liefde is. U, my God, is liefde. Heere, ons God, ons sit gestroop voor u, sonder vaste sekerhede en dogmas en leerstellings. Net soos ons is, elkeen van ons, met die diep, diep wete van hoe afhankelijk ons van u is. En as ons lang genoeg daarmee sit, Here, dan kan ons nie anders as om in verwondering te sit en te staan vir die feit dat U na ons toe kom, dat U na ons smag, dat U so na ons verlang, dat U toch na ons toe gekom het, kom inplons het in ons sondige bestaan. Dat U soos ons geword het om by ons te wees en dat U ons kom vergewe, kom niet maak. En daarom, Here, word ons asem weggeslaan deur u skoonheid, u goedheid, die onvoorwaardelikheid van u liefde. En dan kan ons nie anders nie, Here, as om anders te kyk na alles en allemaal. Want omdat u liefde is, moet ons dit ook wees. Heere, gee ons die dapperheid om liefde te word en te wees, selfs ander kan die grense van ons gemaksones. Help ons om liefde te wees vir hulle wat vir ons totaal onaanvaarbaar is. Hulle wat weersin by ons opwek, help ons om hulle liefde hê, soos wat u ons lief het. En help ons om altyd weer en weer terug te keer na die beginpunt. Help ons, Here, dat ons nooit sal vergeet waar ons vandaan kom nie, wat die bron van ons rus en ons sekerheid is nie, u self, u wat liefde is. Daarom bring ons stotterend en stamelend, versigtig, asof, en ons weet, ons verdien dit nie eintlik om het te kan sê nie, maar dankie dan, Here, dat u vir ons lief het, net soos ons is. Ons bid het in Jesus' naam.